En ons het nie 'n keuse nie. Want dinge gaan nie verander nie. Dit gaan nie een môre 'n kulturele omswaai laat gebeur wat skielik veroorsaak dat hulle nie meer vernietig en afbrand nie. Want as jy kyk na die tempo waarteen die vernietiging voortgaan, moet jy verstaan dat een of ander tyd die wyse hoe ons leef en bestaan ook vernietig gaan word. En dis dan wanneer ons buite die kassie moet kan dink, waar ons moet kan improviseer, waar ons met die niks wat ons het, iets meer kan skep. Ek sê altyd, ons is geseën deur ons hemelse Vader met kennis en gesonde verstand. So kom ons gebruik dit ook in ons denke, ons beplanning, ons voorbereiding om te sorg dat ons nie die prooi raak van 'n verskroeide aarde nie en ook nie 'n prooi raak van 'n wêreld wat se denke totaal verander het nie.